so duidelijke klein patroon al begin sien. Ek hoop jy sien dit, dat Handelinge 1 vers 1 tot 8 vers 3 in Jerusalem afspeel. Vanaf hoofstuk 8, vanaf vers 4 af, tot so ongeveer by hoofstuk 11 vers 18, het ons vooral verlede keer op die route van Petrus buiten Jerusalem geloop, ja ook Filippus, maar ons noem dit amper die Petruscyclus buiten Jerusalem in die omgeving van Samaria en die omstreke. En vandag sluit ons een bykie aan by wat ons noem die Antiochieëscyclus, daar vanaf hoofstuk 11 vers 19 tot die einde van hoofstuk 15, oftewel die sendingwerk, die eerste sendingreis van die apostel Paulus, wat in Handelinge 13 en 14 vir ons vertel word. Nou, sommer net so eerste opmerking, ons sluit aan by Paulus. En nou wil ek net so oomblikkie terugblaai na hierdie man met die naam Saulus, soos wat ons van hom lees, die eerste keer in Handelinge 8 vers 1 en 2, wat bygestaan het wanneer Stefanus gestenig vermoor word, en dat het Paulus een goedkering weggedraai het. En ons het gelees in Handelinge 8 vers 3, hy die kerk probeer uitroei. Ja, baie mense probeer dit vandag nog doen. Hy het van huis tot huis gegaan, mans en vrouwens laat uitsleep en hulle in die tronk laat gooi. Godsdienstvryheid het Paulus verbied, en hy het gesorg dat Christene vervolg word. En dan sluit ons by hom aan in Handelinge 9, waar hy tot bekering kom, die baie beroemde verhaal van Paulus' bekering op die pad na Damascus om Christene daar te gaan uithaal. Sy haat vir die kerk het geen perke nie. Sy woede, soos ons vandag nog sien van die kant van baie nie-gelowiges en atheïste en agnostici, raak selfs paranoïes, hulle is gevul met soveel haat. Ek onthou, ek het op een keer met atheïs gesit en gesels wat so brutaal was, dat ek nader vir hom gesê het, luister, Stefan is een regte mens, ek is nie een rekenaarskuifie met wie jy praat nie, ek is een regte mens wat bloei as jy my sny, wat een pa is, wat kinders het en een kostbare vrou. So as ons mekaar nie as mense kan behandel nie, kan ek nie met jou praat nie. En ek het gesien hoe baie keer atheïste met een vierige haat losbrand. Dis by Paulus aanwezig, maar sy ywer is godsdienstig. Dit herinner my aan die fariseers se geweldige ywer teen die Here Jesus, toe hy op aarde was. En Paulus is nie 'n sondaar in sy eie oë nie, oor alles en behalwe. Hy vertel vir ons jare later in sy eie Filippense brief hoofstuk 3, dat hy onberispelik was. Die Griekse woord wat hy gebruik daar beteken, daar was nie een spikkelkie van sonde in sy leven nie, so het hy gedink. Hy was die perfekte godsdienstige. Hy het die fariseer van Lukas 18 in Jesus' gelykenis in die loef gesteek. Want hy het daai ouwe daar staan en bid, en dan vertel hy vir die Here, ek vas 2 keer 'n week, ek gee 10de van my hele inkomste, en ek is nie soos hierdie tollenaar langs my nie. En die model fariseer, Paulus sê, ek was nog beter. As Jesus my gesien het, toe hy op aarde was, dan so hy gepraat het van Paulus en die tollenaar, by wyse van spreke. So regverdig was hy. Seun uit die stam van Benjamin, vernoem na Saul, en Paulus is op die reis as fariseer, want hy vertel, dit was sy belangrikste kwalifikasie. Student van die Leeu, een van die twee groot fariseerskole, ek hoor, hier kom een vliegtuig oor, verskoon maar as jy nou en dan dit hoor, hulle begin weer al hoe meer vlieg hier oor ons huis, maar hy was opgelei by een van die top fariseers, by die opvolger van Hileel, was Gamleel of Gamaliel, en Paulus kom uit hierdie befaamde fariseerskool uit. En ek hoor in Handelinge 9 vers 1, soos een besetene, is hy besig om die Christen met die dood te probeer dreig. Is amper as die duivel in hom in gevaar het, wil Lukas sê, dat hy amper met die sataniese poging besig is om die kerk van die Here te probeer breek. Hy het natuurlijk op daai stadium nie geweet wat was Jesus' beroemde woorde, wat ons vandag nog ons geloof opbou.
in Matteus 16. Op hierdie rots, op hierdie belydenis, U is die Christus, sal ek my kerk, my ekklesia bou. En U is die poorte van Hades, die doderyk, sal dit oorweldig of stil maak. 2000 jaar probeer mense die kerk stil kry, stil slaan, stil vervolg, stil met liberale goeders besoedel. En tot vandag toe hou Christus sy kerk in stand, diegene wat bely, U is die Here. Goed, en dan verskyn Jesus aan hom, uit die bloute, die stem uit die hemel, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Handelinge 9 vers 4. En dan vraag hy, wie is U Here? Ek is Jesus, dit is vir my wat jy vervolg. En in een oomblik valt Paulus sy hele wereld in duie. Sy perfek beskryfde wereld, beplande wereld, sy perfekte loopbaan is daarmee een superfariseer, dis voorbij. En die rest van sy leven gebruik Paulus as te ware, denk ek, hierdie punt om sy theologie te beskrywe. Ek is saam met Christus gekruisig, sê hy vir die Galasiërs in hoofstuk 2 van die Galasiërbrief. Iemand wat in Christus is, is een nieuwe mens, sê hy in 2 Korintiërs 5 en weer in Galasiërs hoofstuk 6. Ek is saam in Christus se dood ingedoop, sê hy vir die Romeine in Romeine 6. Want Paulus verstaan geloof as 'n totaal nuwe opstaan uit die dood. Dus een mens wat sterwe en 'n nuwe mens wat opstaan. Daar is geen kontinuïteit nie. Dit, die ou mens wie Paulus was, sterf daar op die pad van Damascus. En 'n nuwe Paulus staan op. Daarom is geloof vir Paulus nooit 'n paar kosmetiese verandering aan jou leefstyl nie. En dis so die groot uitdaging waarmee ons vandag sit in die kerk. Dat vir baie gelowiges is geloof nou maar net om in Jesus te glo sodat ek ewige lewe kan hê. Ek doen 'n transaksie, ek gee my hart vir hom en hy gee vir my ewige lewe. En vir die res is dit besigheid soos normaal. Dis vir my interessant dat die term wat gelowiges die meeste gebruik om na Jesus te verwys, is die term verlosser. Is interessant dat die Nuwe Testament, die term wat die Nuwe Testament die meeste gebruik, is die term Here. Het is een ding om te sê, Jesus is jou verlosser. Maar dit kom vijfvoudig meer in die Nuwe Testament voor. Christus die Here. O, hy is ons verlosser. Maar hy is die Here van my lewe. Hy is die een wat ek volg met my lewe. Verlosser, hy gee ewige lewe, moet my nie verkeerd verstaan. Maar as die verlosser is hy eerstens die Here van my lewe, die hoof van my lewe, die regeerder van my lewe, die een voor wie ek moet my lewe buig en wie ek van nou af volg, die een in Markus 8, wie se kruis ek dra, jy ken het net daar by vers 34 en verder. En dan, as Paulus sy oë oopmaak, is hy blind, simbolies, vir 3 dae, nog simbolies, geweldig, 3 dae blindheid, soos Jesus 3 dae in die graf was, kon hy niks eet nie, en dan moet Ananias vir Paulus gaan bid en hom doop. Ananias is bang, want die story loop, Paulus is bloeddorstig, en hy wil mense skade aandoen, en dan sê die Here vers 15 van Ananias, van Handelinge 9, gaan haal hom, ek het hom uitgekies as my werktuig onder die nasies, om my naam uit te dra onder die nie-Jode. Skies, ek hou nie van die woord heiden nie, ek gebruik het nooit, dit klink vir my soos 'n vloekwoord, want as jy iemand is heiden, die Nuwe Testament bedoel die nie-Jode, die ander nasies, buite Israel. Ek sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet lei. Inderdaad, wens ons het tyd gehad, maar ons is nie nou besig met Paulus' theologie nie, maar in Paulus' theologie word hierdie die kern, in Petrus' theologie word hierdie die kern, dat 'n Christen dra per implikasie die lyding van Jesus. 2 Korintiërs 4, ons dra die dood van Jesus met ons saam, skryf Paulus. Goed, en dan as Ananias met hom praat, val daar iets so skille vers 18 van sy oë af, hy is gedoop, hy het geëet, hy het sy krag herwin, en toe gaan studeer Paulus mos teologie. Toe sê hy, ek wil eendag iets vir die Here doen, en toe dink hy wat, toe gaan sien hy die plaaslike dominee, toe sê hy, jy kan dalk 'n sendeling of 'n jeugwerker word, of jy kan gaan studeer,
En toe, maar eerst moet jy katkiseer, dis 12 jaar katkisasie, zodat jy nooit die Bijbel lees nie, want ek is deur katkisasie sonder om ooit die Bijbel behoorlik te leer lees, maar dis 'n ander story. 12 jaar katkisasie is iets vir die Here wil doen, 6 jaar teologie swat, en as jy nog bietjie meer wil weet, nog 4 jaar vir 'n doktersgraad of 5 jaar, na so 25 jaar, dan kan jy dalk iets vir die Here doen. Wel, dis hoe ek groot geword het. Ek het groot geword as eintlik net sekere mense wat voltyds vir die Here werk. Ons ander is so deeltyds na ure, ons werk skofte of so iets, ek weet nie. Maar Paulus is onmiddellik, hy land as 'n disipel. Ek wens ek het dit verstaan. Ek wens ek het dit geweet. Ek wens ek het dit vir mense geleer toe ek 'n jong dominee was. Want ek onthou hoeveel mense sê vir my, ja, ons moet onthou, geloof mense is maar soos nie vlak water, dan moet ek hulle so al geleidelik dieper lei. Paulus sê nonsens, jy is van die begin af swem, jy aan die swem. Jy is in die diepkant. Skaars het hy tot geloof gekom, of hy is besig om te preek, dat Jesus die Seun van God is, vers 20. Hy het nie eers 6 jaar teologie gaan swat en 12 jaar katkisasie nie. Hy het nie eers een of ander evangelisasie kursus of 10 agter die blad nie. Hy preek, Jesus is die Christus, almal se monde hang oop. En hy het al krachtiger begin preek, vers 22 van Handelinge 9. En toe besluit die ouens, hy moet doodgemaak word, en toe moet hy vlug. En nou hoor ons hoe hy daar in die omgeving van Petra, in die areas waar hy waarskynlik is, ook waar hy nou is, dan moet hy vlug vir sy lewe. En dan gaan hy Jerusalem toe, vers 26 van Handelinge 9, en daar ontmoet hy die apostels, hulle is eers bietjie versigtig, Barnabas ontferm hom oor hom, onthou jy Barnabas, Handelinge 4, vers 36, Josef, sy naam, maar die bynaam gekry Barnabas, seun van bemoediging, en hy doen dit precies, hy ontferm hom oor Paulus, want allemaal wil, sê Paulus is 'n spioen, hy werk vir die oppositie, hy wil ons infiltreer en doodmaak. Dan Paulus oral saam met hulle rondgegaan, vers 28, en openlik in die naam van die Here Jesus gepreek, en toe wil hy ons om weer doodmaak, en toe moet hy vlug. Paulus is onmiddellik aan diens. Ek onthou die story van een van my Amerikaanse vriende en helde, Irvin McManus, wat ook vertel het, hy dramatisch tot bekering gekom. Hy het geen christelike agtergrond gehad nie. En binne so 2 dae na sy dramatische bekering, so Paulus bekering, kom sê iemand van beleid daar, ergens by Evenie Tronke in Los Angeles gaan help met sendingwerk. En Irvin vra as hierdie jong christen, is dit wat christene doen? Ja, sê hulle. Hy sê dan sy kind. Maar hy ken nie die Bybel nie, en hy hoor die ou langsom, die christen langsom, vertel vir het Evenie ouwens met wie hy sit en gesels daar in die tronk, as the Bible says, en hy haal een Bybelboek aan. En Irvin vertel humoristies, hy het eintlik net 3 Bybelboeke geken. Friends, Romans en Countrymen. Hy het gedog as 3 Bybelboeke. En hy vat toe een kans, hy sê, as Romans says, hy sê, I think so, en daar kom hy ook tot bekering. En toe kom Irvin achter, een christen is van dag 1 af in diens. Jy word nie een sendeling nie, jy is per implikasie een sendeling. Jy word nie een dominee nie, jy is per implikasie een dominee. Dis ons wat hy titels gemaakt het. Dis ons wat hierdie speciale roepings het. Alle christene het 1 roeping, volg my. Of jy werkvol, werkloos, jonk, oud, zwart, wit, dominee, onbedominee, pastoor, onbepastoord is, jy is geroep om Jesus te volg, voltyds. Jy kom as een disipel, jy word nie ene nie. O, jy leer dit beter doen, maar jy volg Jesus voltyds. Ek het, sê mos altyd, jy werk nie vir die Here nie. Ek het al vertel by 'n ander Bybelskool, by Linwood Rift, dat ek nog vir die eerste jaar klasse gee daar by Turkies, het ek altyd vir hulle gevra, kom swat julle teologie. As julle nie, hulle wil nou voltyds vir die Here werk, dan sê ek, nee, voltyds. Nou wat is kofte het julle tot nou toe gewerk? En as dominees vir my sê julle werk vir die Here, dan sê ek, kan ek julle gaan afdank? Want niemand werk vir die Here nie. Jy leef vir die Here. God het nie nodig dat ons vir hom werk nie, hy het nie dienskontrakte en wat alles nie, Jesus het vir ons gewerk. Nou vra hy, leef vir my. Paulus leef vir die Here. Paulus se teologie ontstaan in sy bekering, wat hy weet, 'n Christen is van dag 1 af aan diens. Jy word nie meer betrokke nie. Jy het nie diensure nie. Jy lewe vir Christus van dag 1 af. Jy is saam met hom gekruisig.
toe jy daar gesterf het, toe jy in Jesus vastgeloop het, was dit 'n kop aan kop botsing. En noodlottige ene. Jy's dood, jy het gesterf, jy's saam met Christus gekruisig. Daarom is Paulus se teologie die volgende, dat alles wat met Jesus by die kruis gebeur het, met jou gebeur het. Jy's saam met hom gekruisig, saam met hom dood, saam met hom begrawe, saam met hom opgewek, Filippense 3, in 'n nuwe lewe en met hemelse burgerskap. So dis jou identiteit, die identiteit van 'n Christenmens is die van 'n gekruisigde. Jy is dood. Jy het gesterf. Jy leef nie meer nie. Dis Christus wat in jou lewe. Jy kan niks meer verloor nie. Jy het mos nou klaar jou lewe verloor. Jy het nou die lewe van Christus. En nou is jy sy ambassadeur en sy getuie. En nou blaai ons aan na die siklus van Antiochie. Jy sal dit onthou. Ons het mekaar gesê, as die Petrus verhaal afhandel, die van Handelinge 11 vers 19 af, sluit ons nou aan by die gemeente in Antiochie in Syrië. Die Christene vlug na Stefanus se steniging. Paulus kom intussen tot bekering. Petrus begin buite Jerusalem sendingwerk doen. En 'n tweede groot gemeente, lees ek in Handelinge 11 vanaf vers 19. Die ouens versprei oor baie plekke, maar hulle het vers 20, tjoe, kom 'n groot vliegtuig oor. Net laat hy gooi oortrek, sê vir jou groot 747 is. Daar sê. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense, ek lees Handelinge 11 vers 20, wat van Cyprus en Sirene afgekom het, wat in Antiochie gekom het, en ook Grieks sprekend is. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot geloof gekom het. Die berigte hieroor het Jerusalem gemeente bereik, toe stuur hulle vir Barnabas Antiochie toe. Toe hy daar kom was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het en hy het hulle nog aangespoor om het beter te doen. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en met 'n vaste geloof. Barnabas, onthou jy die man wat 'n paar jaar vroeër of 'n paar maande, ons dink gaat nou 'n paar jaar verloop al intussen tussen Paulus se bekering en sy ontmoeting met Barnabas in Jerusalem, nou hom rondgevat het. Nou is Barnabas hierdie goeie ou, hierdie seun van ontferming besig om hom te ontferm oor hierdie nuwe groot bloeiende gemeente in Antiochie. Nou doen jou self 'n guns asseblief. Ek het nou vergeet en ek het dit ook nie eintlik nie. Ek sal probeer een uitdruk, maar al my groot kaarte is weg. Maar gaan kyk bietjie op die kaart. As jy Antiochie op die kaart kry, so bietjie noord, Antiochie in Syrië. Ons gaan nog later in hierdie sessie by Antiochie in Pisidie in Handelinge 14 draai maak. Dit was ook 'n gebied met die naam of 'n stad met die naam Antiochie. Maar ons is nou by Antiochie aan die Orontes rivier, gestig deur een van Alexander die Grote se generaals, en dit word alom weer beskou as die derde of die vierde grootste stad in die antieke wêreld, in die tyd toe die gemeente daar tot stand gekom het. Bloeipunt, nuwe makrokerk, groot gemeente. Barnabas kom help en hy kom agter hulle het hulp nodig. Dan gaan beroep hulle vir Paulus. Hy gaan haal vir Paulus. Dis vir my altyd, ek kon nou nie daaroor praat nie, maar die enigste voorbeeld van hoe 'n beroep werk in die Nuwe Testament. So 'n bietjie anders as hoe kerke vandag beroep. In die Nuwe Testament begin jy by 'n persoon en jy groei 'n bediening rondom daai persoon. Vandag lyk vir my begin die kerk met 'n taak, dan soek hulle iemand wat die taak kan, dan kan die suksesvolle kandidaat die take kom doen. Ons lys 'n klompie take wat die gemeente het en dan kry ons iemand om dit vir ons te kom doen. Hy moet goed wees met huisbesoek en kinders en groot mense en wat of 'n dame en dan kry ons die regte persoon. Die Nuwe Testament begin by die regte persoon en vra die Here het vir ons gesê ons moet Paulus hê. Nou Paulus, dis net jy, daar's niemand anders nie. Die Here sê ons moet jou kry. Vertel jy vir ons watter talente die Here in jou belê en dan groei ons se bediening om jou. Mooi, né? As die kerk dit ja, kom ons los dit. Ek blaas teen die wind, ek praat oor hoe die beroepstelsel werk van die kerk. Goed. En toe het hulle hom na Antiochie toe gebring en hulle daar gewerk vir 'n hele jaar lank, Handelinge 11:26 en die gelowiges is vir die eerste keer
Christianoi genoem, volgelinge van Christus, Christene. Tot nou toe Paulus verwijst naar die vroege kerk als Hagioi, heiliges, die van die termen wat ons verloor het, broers, Adelphoi, geroepen heiliges, kletoi, agapetoi, geliefdes, geroepen geliefdes, het loom sulke termen, Hagioi, jy noem dit, nou word hulle Christen genoem. En hier is een crisis, Handelingen 11:27. In daardie tijd het een profeet van Jerusalem af naar Antiochië toegekom, jy van hulle die naam Agabus, ons loop om weer een keer later in Handelingen raak, het vertel dat daar een groot hongersnood die hele wereld zou tref. Dit het dan ook gebeur in die tijd van keizer Claudius. Nou, die Romeine onthou jy het keizers, eerst een technisch niet rechtig nie, maar ons aanvaar maar vandag breedweg dat Julius Caesar keizer is, maar eindelijk begin die keizerryk by sy opvolger Augustus, en hy regeer tot so 14 na Christus, en dan wordt hij opgevolgd door keizer Tiberius, in wie sy tyd Jesus gekruisig word. As Tiberius sterwe, daar rondom die jaar 37 wordt hij opgevolgd door Gaius Caligula. Hij wordt vermoord, is een vrede aardige keizer. Hij wordt vermoord en in 41 na Christus is keizer Claudius, wordt hij die keizer. Hij regeert tot, noem te onthou, 54 na Christus. En dan wordt hij opgevolgd door een ander malman, Nero, wat in 68 zelfmoord pleeg. Dat was ook klompie keizers, Galba, Otto, Vitellius, Titus, Vespasianus, enzovoorts. Wat daar ons vat tot by die tweede eeuw, waar ons vir al het nieuwe keizers het Nerva en so aan. Goed, in die tijd van keizer Claudius is hier die hongersnood. So dus in die jaar 41 verder, ons het een paar buitenbybelse verwysings na hierdie groot hongersnood. Die Joodse geskiedskrywer Flavius Josephus vertel vir ons dat die koningin van Adiabene soveel dat sy van haar goudvoorrade verkoop het en van mense kos gestuur het Jerusalem toe in hierdie tyd van hierdie hongersnood. So dit is buite bybels gedokumenteer in die tyd van die Romeinse gouverneur Cuspius Fadus, wat Pontius Pilatus later opgevolg, of een van die gouverneurs net aan Pontius Pilatus was. En so ernstig was hongersnode, weet ons, in die tyd van die Nieuwe Testament, dat mense baie snaakse goed gedoen het, wanneer hulle hongersnood is. Ek bedoel, hulle, Josephus vertel vir ons, hulle belde opgekook en dit geëet, hulle het blare geëet, hulle het boomstompe geëet. Hier en daar hoor ons selfs van kannibalisme, soos daar in die tyd is het van Elisa, onthou jy, waar twee konings, vyf daar rond, ek nou vergeet, maar hy groot hongersnood in Samaria, elk geval, Lisa, excuse, nou is my kop tegen mekaar, hoe dit ook al sy, die vroege kerk, die gemeente in Antiochië hoor, ons broers en sisters in Jerusalem gaan zwaar kry. Hier is die eerste groot ramp. Ons leef nou in die tyd van corona, daarom het ons nou hierdie video en audio, kan ons nie by Linwood Rift by mekaar kom, fysisk nie. Die eerste groot pandemie wat die kerk tref, en ons kan hierdie dateer rondom die jaar 44 tot 46 na Christus, tref hierdie pandemie die wereld. En wat doen die Christene? Sê hulle, oh, dis die einde, dis klaar, dit is een teken van die eindtijd, die antichrist, en nou gaan die wederkoms kom. Dit sê baie mense vandag met corona. Tweedens sê baie mense, oh, nou praat die Here weer hard met ons, hy wil met ons praat en ons tot bekering oproep. Dit sê baie mense met corona. Derdens, oog, nou straf die Here ons. Ons wou nie geluister het nie, nou is God besig om ons te straf met hongersnood. Dit sê baie mense oor corona. Dit is die eindtijd, God praat met ons en dis straf. Nou, 1, die eindtijd, Handelinge 2, onthou jy, nou kan ons kolliekies connecteer. Wanneer begin die eindtijd volgens Handelinge? Wat het Petrus gesê op Pinksterdag? Wat sy boek het hy aangehaald toe hy begin preek? Joel, hoe begin hy? In hierdie eindtijd, in hierdie laaste dag, giet God sy gees uit. So wanneer begin die eindtijd vir Jerusalem? Met die komst van die Heilige Gees. So, is ons al in die eindtijd? Ja,
Mensen wil die Nieuwe Testament glo, en nie elke boek en elke kenner op die eindtijd nie, net Godse woord glo. Godse woord, die Nieuwe Testament sê die eindtijd is die tijd van Christus en die tijd van die Gees. Hebreërs 1 vers 1 en 2. God praat in die eindtijd met ons dier die Seun en dier die Heilige Gees. Dus eerst die eerste Johannesbrief wat sê, in die laatste dag, nie in die laatste uur, ne, waar is dit? 1 Johannes 2 vers 28, nee, vers 18 daarom, sê Johannes, dis die laatste uur, omdat daar baie antichriste is. Nie net een nie, mense praat van die antichrist. Johannes sê, daar is baie die antichriste. Dat is lekker as mense die Bijbel recht lees dan, hoef je jou nou nie te steur in elke ou bang maak story nie. So, ons is in elk geval nie eindtijd. Tweedens, wat doen die Christen as hulle krisis het? Sê hulle, die Heere praat hard met ons, hy wil ons straf. Of sê hulle, die Heere wil vir ons iets sê. Nee, die vroeë kerk sê, ek moes dit leer. En ek leer het uit Handelinge, en ek leer het ook hier, wanneer daar so pandemie is, wat mense laat sterwe. Van pandemies gepraat, ons weet in die jaar 165 en weer hier rondom 251 was daar weer pandemies wat onderscheidelijk tussen 7 tot 50% van die Romeinse Rijk laat sterf het. Met die een pandemie sterf daar 2000 tot 5000 mense dag in Rome, vertel even die filosofe. Ons dink het was mazels en of waterpokkies. Dis massief groter as die coronavirus. So, die vroeë kerk het al pandemies belewe. En wat doen die vroeë kerk? Sê hulle, die Here straf ons. Sê hulle, dis nou die einde, kom ons sit op 'n boomstomp en wacht vir die wederkoms. O, of die Here wil hard met ons praat? Nee, hulle rol hulle mouwe op, en hulle klim in, en hulle help. En ek het met die theologie groot geword, as iets slegs gebeur. Nou praat die Here weer hard met ons. En op 'n dag toe ek het nie meer kon uitstaan nie, toe ek die Nieuwe Testament begin lees, toe sê ek vir iemand wat het weer een keer vir my sê, sê ek, hoekom glo julle nie Godse woord nie? Die kruis het hard genoeg gepraat, en as die kruis nie werk nie, sal niks mense oortuig nie. Vir my is jy van die grootste vergete tekste van die hele Nieuwe Testament. Ja, maar die vliegtuie tel op, ne? Was in Lukas 16, die gelykenis van die rykman en Lazarus. Daai rykman sit daar in die doderyk, en dan vraag hy vir Abraham, om die mense te gaan waarsku, want die Here moet nou praat met mense. En dan sê Abraham vir hom, Abraham sê in vers 29 van Lukas 16, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. Dan sê, nee, maar as iemand uit die doderyk kom en met hulle praat, dan sal hulle bekeer. Abraham sê, as hulle nie na Moses en die profete luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al staan iemand uit die dood op. So as God slegte dinge moet laat gebeur, corona moet laat gebeur, droogtes moet laat gebeur, hijacks moet laat gebeur, om vir ons lesse te leer, misluk die kruis. So as mense vir my sê, die Here praat nou alweer hard, sê ek, somt jy nie die kruis hoor nie, dat jy sulke snaakse teologie het. By die kruis het die kanonne gebulder, het God op 'n megafoon gepraat. As jy nie die Bybel glo nie. Die Gees is ons leermeester. Het ons vergeet, waar is dit Johannes 14 vers 26? Wie gaan ons in die volle waarheid lei? Ek sal vir julle 'n trooster stuur, 'n helper, om julle in die volle waarheid te lei. Hy sal julle leer. So ons hoef net ons omstandighede. Ja, God gebruik corona, maar wat moet die kerk doen? In die tyd toe hulle gehoor het, dat daar hongersnood is, vers 29 van Handelinge 11, het gelowiges elkeen na sy vermoë bygedra tot 'n hulpfonds, 'n kolekte, wat hulle vir die medegelowiges in Judea gestuur het. Hulle het dit gedoen en die geld met Barnabas en Saulus na die ouderlinge gestuur. So, plek dat die kerk sit en veg en mekaar flou stoei. En ek het nie 'n probleem laat ons vra nie, hoor my reg oor die eindtyd en oor alles. En ek het baie gesprekke met mense daaroor. In hierdie eindste tyd dat ek hierdie video's doen, het ek weer 'n klompie gesprekke met 'n klomp gemeentes digitaal aan die gang oor die eindtyd. En is reg. Maar vriende, as ons enigste gesprek oor die eindtyd, skuis die vliegtuie pla, oor die eindtyd, maar nou net is dat, ja, is dit nou dit of is dit nou dat,
Wie wat doen die kerk van die Here? Hulle rol hulle mouwe op en help. Wie wat doen ons in die tijd van corona? Ons help. Ons maak ons handen vuil met ander mense se seer en zwaar. Toe vat hulle vir hulle kos. En ons lei saam met hulle wat lei. En ons treur, Romeine 12, saam met die wat treur. En ons deelbekers koue water uit, Romeine 12 vers 9 tot, in elk geval was het, 31, kan nou nie onthou. So gaan help. En dan, het ons die tragische Handelinge 12 moord, tweede moord in die vroeë kerk, waarvan ons weet, die moord op die apostel Jakobus. Allemaal onthou Stefanus, niemand onthou Jakobus se moord in Handelinge 12 nie. En ons is in die tijd van Herodes Agrippa, hier rondom was het 41 tot 44 na Christus. Herodes Agrippa is een vriend geweest van die keizer wat ek nou na verwijs het, Gaius Caligula, en hy is een vriend van die nieuwe keizer Claudius. Hulle was samen op school in Rome. Ek denk in Rome, maar ek weet hulle was samen op school. En nou doen Claudius, sy vriend Herodes Agrippa, guns en hy gee sommer vir my land. Eweskielik is daar weer een koning in Palestina. Ja, ons ken nou nie sulke korrupte ouens nie. Meen, ons daas, daar moest nou nie sulke korrupsie nie. Hier gee sommer vir ouwe land vir korrupsie. En toe besluit Herodes Agrippa, hy begin doodmaak, en hy maak toe vir Jakobus dood, en allemaal, al die jode het lap vir maande. Toe besluit hy, kom ek maak vir Petrus dood. Sit hulle Petrus in die tronk, en hulle bewaak hom. Van die ouwens het al gehoor, die apostels kom uit die tronk uit, hulle het lopers, al die tyd die engel, wat hulle kom uithaal. En dan is het so aangryp in Handelinge 12 vers 6. En ek wil nie alles in Handelinge deel nie, maar ek kan net nie by die mooie tekst voorbij gaan nie. Want hierdie tekst het so'n bietjie van een stukkie humor, en dit het so'n stukkie, want die Bybel het ook ons nou mooie humor in. Ons mis dit baie keer, ironiese humor. Petrus, Handelinge 12 vanaf vers 6, sit in die tronk die nacht voor sy terechtstelling, vasgeboeid tussen twee soldate, en wachte voor die deur, en die volgende is daar een engel, wat en met die helder lig daar staan. En vir die eerste keer in die Bybel, skrik niemand hulle boeglam as die engel verskyn nie. Trouwens, Petrus slaap. Hy slaap so vast die aand voor sy terechtstelling, dit sê hy is so rustig soos kan kom. En die engel sê, maak hom wakker en staan op, en die boeie val af, en sy hande is los, en Petrus trek sy boekleed aan, en hy dink, hy sien een gesig, vers 9. Hy droom. Nee, ek ken al hierdie ene, Handelinge daan, Handelinge 3, 4 se daan, Handelinge 5, die daan van die vervolging ken ons al, en hy stap so by al die wachte voorbij, 1 tronkteer, 2 tronkteere, 3 tronkteere, gaan oop, en toe hy buiten in Jerusalem se straat staan, toe tref die koue liggaam. Toe sê Petrus vir homself, hierdie is die waarheid, so half mooi, nee, so half ironies, ach nee, het is maar net een droom, het kan nie regtig gebeur. Dan kom hy daar by die huis van Maria aan, Handelinge 12:12, die ma van Johannes Markus, skrywer van die Markus Evangelie, waarschijnlijk die boevertrek, ek weet nie, ons dink so, en hy klop daar aan die deur, en een diensmeisie, met die naam Rode, dis een bynaam, dit beteken Roos, dis een mooi naam, sy word diensmeisie genoem, die Griekse woord kan ook net jong dame beteken, maar ons dink is die dienswerker, en sy is so bly, vers 14, sy kry nie die deur oop nie, en dan sy hardloop sy binnen toe, en sy sê, Petrus, staan by die deur, en raai wat sê hulle, jy is mal. Ons bid nou vir hom, ons is hier by mekaar, om te bid, dit staan daar vers 12, maar ons glorie gebed werk so maklik nie, hoor jy die ironiese humor? Jy is mal. Dan hou hulle, by wijse van spreek, een kerkraadsvergadering, sy hou aan, sy sê, dit is Petrus, hulle sê, dit is nie, dit is nie, sy sê, dit is, hulle sê, dit is nie, dit is nie. Dan sê hulle uiteindelik in die Grieks, dit is sy engel. Want ou jode het geglo, mense het een beskerm engel, wat jou alter ego is, wat net soos jy lyk. Intussen klop Petrus sy vingers af, hy sê, dit is ek, hulle sê, dit is sy engel, sy sê, dit is Petrus, uiteindelik gaan kyk hulle, en hulle sien dit sy, en hulle is baie verbaas. Mooi humor, nee, ironiese humor, het sê jy niks, maar die selle. Ons bid vir wonderwerke, en as die wonderwerk kom, want in konst is het droom, gebeur net elders, soos Petrus nou gedink het,
en soos die gemeente wat nou bid vir Petrus. Nee, Here, u kan hom nou nie so ingryp nie. In elk geval, dan is hulle baie bly. En dan sê Petrus, gaan vertel het vir Jakobus, dis nou nie Jakobus wat vermoor is nie, gaan vertel het vir Jakobus, die broer van die Here, die tweede Jakobus, die broer van die Here, skrywer van die Jakobusbrief, en dan is Petrus weg, Herodes sterf, en dan sluit ons aan by die eerste sendingreis, maar dit gaan ek los vir ons volgende gesprek. Dis nou die oomblik waarvoor jy gewag het, vir een lekker koppiekie tee, en nog beter, een goeie koffie. Kom ons breek so oomblik, en dan is ons op die eerste sendingreis, daar vanuit die gemeente in Antiochië.